Blue Fridge. Testing 1 2 1 2, testing 1 2 1 2 1 2 3.
So how old were you when you started that practice? Well, five years ago. And we had two daughters while I was still busy, almost there, I'm halfway now. We're mainly in Durban, we've got four branches in Durban, and one in Cape Town and Victoria. Pretty much in Cape Town. It's mostly four-way So
Black and it was nice to meet you. Yeah, enjoy the rest of the race. You're more than welcome to join our betting pool. We've all got bets on the various... I'm going with Patrick Ferguson because I've got a German driver and he reminds me of Michael Schumacher. Thank you.
Right, welkom hier so by Farmboek. Okay, Baler is 2019. Ons is uiteindelik besig om aan die gang te kom hier so. Soos julle kan sien, huidiglik daarso het ons die Mikhaels. Ons het die F5500 en F5400. Maar voor dit, ek wil net met julle praat, ek het vir Jannie Meiber van Meiber Toerusting. Jannie, welkom hier so. Wat denk jy van die geleentheid? Man, wat een besonderse voorreg om die klompmachine in actie te sien. Ons sit hier met spuikimplemente, spuiktrekkers. Ons is bietjie twyfelagtig oor die drywers, want dit is maar werktuigkundiges en verkoopsmanne. Ons gaan nou kyk hoe hulle vandag kan hooi maak. Maar is wat een belewenis om die klompimplemente en die trekkers te hoor drie en hoe hulle aan die ander kant toe gaan om die windruie te vat. Uitstekend. Ja, so basies hoe die resies werk is. Die ouens is besig om aan die ander kant toe te beweeg. Ons het 'n loading gehad. Elke ou het sy windruie gekry. Die drie balers aan die regterkant is allemaal variable chambers of hulle verstelbare kamers, as ek het so kan stel. Dis 'n Janie Afrikaans is 'n bietjie beter as myne. En so wat dit basies behels is, hy maak maar net die kern baie kleiner van die binnenkant af. En dan van ry 4 af aan het ons die fixed chambers of die vaste balkamers basies. So hoe die resies werk is, die ouwens is bezig, hulle elkeen wat hulle rij, en dan tel hy sy klap op, en hulle begin met oopklappe. En dan het ons, as die afsitter die vlag waai, dan basis is het wegtrek, en dan is het bal vir 'n vale. En wat ons dan daarna doen is ons, dit gaan nie noodwendig oor wie is eerst oor die wenstreep nie, maar dit gaan oor wie kan die meeste tonne per uur deur die machine sit. So wat ons doen is, ons gaan weeg die bale na die tyd en dan bepaal ons die tonne per uur. So Jannie, wat denk jy van hierdie type competities, wat sal vir die boere die belangrikste wees hierso? Man, boere gaan dit net oor een ding, dit gaan oor waarde vir geld. So hierdie competitie is ongelooflik belangrik om vir die boere te wys wat machine gaan vir jou die beste produksie gee in jou hooimaakproses. Dit gaan vir jou die meeste waarde vir geld gee, sodat jy kan bale maak sonder sukkel. Sien, ja, dit is precies wat ons soek. En as jy nou gaan kyk tussen die verskillende balers, wat baie interessant was, is dat ons het klomp, elke ou het 'n verskillende konsep, hoe hy besluit om op die einde van die dag hierdie ding van balmaak te tackle. En soos ons praat, is hier weer so 2 of 3 druppeltjies besig om te val. So hierdie gaan 'n regtig interessante resies wees om te sien hoe maak jy ouens met die nat goed. Of so sê my nat, maar jy het bietjie aan die gras gevoel. Sê gou vir ons, hoe lyk jy goed? Die gras het baie mooi afgedroog in die wind, maar daar is van die middelste grasies wat maar nat is. So, soos die Duitsers gesê, hierdie is extreme conditions. Ons gaan regtig kan sien wat baler vandag gesê sout werk. Daai is baie waar. So, daai skoot waar op ons nou is, ons is daar op die Klaas, op die Roland 340. Nou, dit is wat hulle noem 'n ruitekat baler. Nou, hy het messe in wat die hooi 'n bietjie fyner sny en so. Ek weet as van die ouens wat sê dit help in die veld en daai goed jou ervaring. Die verspreiding van die gras maak verseker dat jou bal mooi netjies is. Ek dink vandag se groot kompetisie gaan wees tussen die verskillende pick-ups, jou vaste pick-up en jou cam pick-up. Ek dink dit gaan 'n groot rol wees. Gaan interessant wees om te sien watter een gaan die beste doen met die nat materiaal. Dit daai gaan baie interessant wees. So daar het ons die krone. Dit lyk soos die V1 uit die kom prima.
En dit is dan nou die die variable chamber, of jou verstelbare kamer. Sy klap is klaar oop. Langsom het ons die Mikhail. Nie seker of dit die 5500 of 5400 is, maar dis maar basies dieselfde masjien met 'n ander pick-up. Die Roland 340, soos ek gesê het, hy het 'n camp pick-up. Nou wat interessant is, ek weet nie wat jou ervaring nie, maar party ouens sê camp pick-up, party ouens sê nie camp pick-up nie. Slytasie daai tipe van goed wat die ou van Klaas my gesê het is dit gaan spesifiek oor om 'n beter deurvloei van voer te kry. Ek persoonlik hou nie van die camp pick-up nie. Daar's te veel slytasie, daar's te veel bewegende dele en tradisioneel is jou camp pick-up baie groter as jou ronde pick-up. Jou ronde pick-up het 'n baie vinniger aksie en oordat hy nader aan die grond is, tel hy vir my die gras baie makliker op. Maar soos ek sê, dit sal vandag baie interessant wees om te sien wie se hulle hier op die veld vandag. Ja, daai is baie waar. So, soos aangaan, dit lyk ons gaan hierdie besigheid baie mooi vinnig afgehandel kry. So daar sou jy hulle sien, daar's 'n klein John Deere-tjie, ek sê 'n klein John Deere-tjie, maar dis die 440 F440E. So dis 'n goedkoper baler en hy het definitief 'n plek in die mark vir ouens wat nie so baie kapasiteit wil baal nie en wat nie so baie hooi het om te maak nie. Ek weet die ouens is besig om hom te demo daarso net vir die ouens te wys wat hy actually kan doen. Ons kan nie wag vir die dag om te begin nie. Ek sien die trekkers is al almal in posisie. Die oom wat die vlag het, wat die afsitter is, staan ook reg. So ek dink onder die baler gaan die resies gaan binnekort begin. So, ons het almal se klappe is min of meer oop. Ons wag net vir die ek lyk soos die messy figgies en daar wat nog in posisie moet kom. Nou ja, wat hierdie resies bietjie interessant maak en bietjie anderster as die stroopresies byvoorbeeld, is die feit dat al hierdie daar bindtyd is. So jy baal omtrent vir 30 sekondes, bind 15 sekondes, baal 30 sekondes. So dis amper soos daai dolfyntjies wat daarso, ons sê al by Wild Coast is waar jy die balle ingooi. Die dolfyn hardloop en dan staan hy en hardloop en dan staan hy. Ons kan nie wag om te begin nie. Die reën sak nou bietjie slegter uit. Dit gaan die uitdaging net al hoe groter maak, maar die laaste balers is besig om die pick-ups oop te maak, so ons gaan enige oomblik nou begin. So ja, en daar kan julle sien ons is nog steeds daarso by die daai F440. Maar ja, okay, ja, daarso is ons op die Welger. En dis nou net my biddings kry hierso. Daar die Farmboek vlag. Ons wag vir hierdie hele besigheid om in die gang te kom en almal is redelik op hulle dink op die punte van hulle stoele, want skielik kom die reentjie van die kant af en ek wonder of die ouens dit in ag geneem. Ons het vir elke baler het ons 2 tydhouers ingesit sodat ons nie kan foute maak met die tydte nie. Ons het ook 'n onafhanklike ouditeur saamgebring wat vir ons kan sorg dat hier nêrens iets fout gaan nie, dat ons vir julle die regte resultate kan gee. Ja, want daai is baie belangrik veral as dit kom in die mors en dat ons seker is dat dit deur 'n derde party geverifieer word. So, die bal is net almal besig om in posisie te kom. Snaaks genoeg, het vat nog langer as wat ek gedink het. Ek wil hom net vir julle bysê, julle sal sien die windrye is baie netjies gemaak. Ons het hier 'n Pottinger kraghark wat vir ons die windrye gemaak het. Baie netjies gewerk, daar's geen vermorsing op die veld nie. Elke baler het regtig 'n netjiese windry wat hy moet optel. Dankie Jannie, want jy is immers die hark expert en hoekom ons jou hier ingekry het. So ja, daar kan julle sien die balkamers is oop. So ons het die keen op die linkerkant. Verstommend, hy het nogal gister, ek het gesukkel om met die drone by om te bly. Ek kan nie glo nie. En so ons het die krone wat ook daar so besig is om in plek te kom. Dit is die F155, die vaste kamer baler. En dan aan sy regterkant, soos vinnig gesien, daar was ook 'n Mikhail geweest met 'n Kubota vooraan. So daai linkerkantste ene, die Kubota met die verkant. Dis 'n M130, soos 'n 130 perkerige trekker, maar op daai punt ons het die perkerig vasgemaak op 140 perkerig, juis om die balers die showcase en laat die trekker nie die beperkende faktor moet wees nie. Wat dink jy Jannie, is dit genoeg perkrag vir hierdie besigheid?
Maar die nieuwe balers, die hoge capaciteit balers, druk die balen verschrikkelijk hard. So as jy met dit klein trekkerkie gaan probeer, gaan jy nie regkom nie. Jou olievlei gaan nie genoeg wees om die baler op drukking te kry nie. So ek dink jy het 'n baie goeie trekker gekies. Onthou, ons verkoop nie vandag trekkers nie, ons kom kyk na die balers se performance. En ja, ons sal na die tyd vir julle al die verskillende statistieke deurgee in terme van tonne per uur. Wat was die baaldigtheid gewees, hoeveel het elke ene gemors, die hele lot, sodat jy, wanneer jy in die mark is vir 'n baler, ek meen dis 'n ernstige besluit, sodat jy 'n ordentlike besluit kan neem rondom dit. En soos is weer daar op die Kubota, en langsom krone met die John Deere, is die, ek dink is die 641, baie groot trekker vir sy perk. So, so oké, okay, so ja, ja, dat was die. So oké, okay, die dinge is min of meer reg, so dat ons aan die gang kan kom hierso. Daar kan julle sien, daar so is die vlag by die start. En so ons het vir Win Deadwith van Waltrek, wat basis die vlag gaan swaai en besluit wanneer gaan hierdie resies begin. So ek gaan die vlag in die lig druk en wanneer hy hom laat sak, dan is ons aan die gang. En soos die manne is redelik al in die go, ek dink die sene wees op hierdie stadium is redelik rof. En ok ja, so dit is, ja, dit is net, daar gaan ons, right, goeders is min of meer reg, en wacht vir dit, right, en ons is aan die bal. Ok, nou my ouders moet nou hulle klappe toemaak, en dan moet hulle aan die gang kom. Ja. Ons het een valstaart gehad, die so, right, so, yeah, right, ok, daar gaat ons nou, daar gaan die deure toe, nou wat nou, dit is net soos die duivel dit wil hee, nee, nou wat sal nou die probleem wees, maar ok, die vlag is weer op, kom ons draai weer, right, en daar so, daar is ons nou in die gang, ok, right, dit lyk of die klas op hierdie stadium die voorpunt is, die Kees is bezig om, of die Welger, al maak hy sy klap toe, en dit is op hierdie stadium, kop aan kop, die klas hardloop, daar so is die Mikael, nabij, ok, die klas en die John Deere, kop aan kop, daar so, Ruitokat, en die Welger net langs aan, right, daar so is die eerste bal word dier die klas gemaakt, en die John Deere is kort op sy hakke, die Welger gaan een bykie verder vooruit, en daar is die Messie Figgies in ook, daar gooi hy sy bal uit, die kroon is bezig om uit te gooi, en daar so is ons weer aan die hardloop. Ok, ja, daar is die kroon, daar so lyk, oop, dit lyk of daar het klein probleempie is, daar by die Welger, dit is die vaste baler ene, ok, maar die, of die variable chamber, die vaste baler ene is echter bezig om daar hulle bety bars, die klas is op hierdie stadium, maar hy nie kroene lyk vir my omtrent kop aan kop, nee, die klas en die kroene lyk vir my min of meer aan die gang daar so, so ok, en daar so kom die Magailus op pad, maar is op hierdie stadium is dit tussen die kroone en die klas. Hier op die linkerkant is net sien
Krone en Klaas. Krone en Klaas is op hierdie stadion. En die Welger is, so die Welger is ook hier so in die gang. Jesus, maar die Welger sleep nou. So, die Welger is aan die go. en ons het, maar, hoor jy, meneer die king, die Klaas is aan die voorkant. Die Klaas met die Roland is bezig om te hardloop. Want hy net, op die einde van die dag, hierdie gaan oor tonne per uur. Dit is wat ons hier wil deurtrek, en hy, maar hy kroon is op sy, is op sy hakke nie. Hy is baie ver achter hom nie. So op hierdie stadium is die kroon in die Klaas, al bin die Klaas, en die, het, al bin die kroon, maar hy is redelijk nabij. Right, hier kom die Klaas. En die, die Waltra is so, ek hier nie op die punt. En hy Klaas is bezig om te hardloop en die kroon is achter hom. Hy is op, hy man op die, by John Deere, maar wat? Ek denk ook is moeilikheid op die Klaas, ek denk hulle het om een bykie hard gedruk hier so. Iets het gebreek daar, ek denk hulle het om een bykie hard gehardloop. Jees, en hy was los voor gewees, nee. Dit wees jou, en dan kom hy buitenperk dier die kant uit, hier kom hy Welger, nee. Hier kom jy wel keer daar op die kant. O, machtig. En amper in die kroone. O, jesse, maar het machtig. Dit lyk of die kroone om gaan deur hardloop. Daar so. En, so ja. Daar het kroone om gevat op hierdie stadium. En Welger kom. Welger gaan tweede wees. Ok, so die Welger tweede. En die king kom met die baars hier so. So, ons denk die Welger gaan deur gaan. Right, ons het die Welger tweede, en ons het die Keen en, wow, die Keen moet nog uitgooi sy laaste shot, hy het 5, hy 3 meter oor, maar die Messi Ferguson moet ook, Messi Ferguson moet ook uitgooi, nou is dit net, wie kan die vinnigste Binten uitgooi? Right, daar gaan die Klaas, so ons het gedink, kom derde in, maar hier die Klaas gaan om deursteek, right, so die Klaas het om derde gegooi, nee, ja, het Klaas is derde gekom. Ja, het Klaas derde, Keen vierde. Messi Figgies in vijfde. Ons is bezig om hier so te kyk hier die... John Deere is daar aan die achterkant. Ah, is een probleempie. Bezig om te bind, ek kan nie mooi sien nie. Mikhail kom. Die variable chambers. Ek wonder of hier die natgoeders nie, bykie die variable chambers. Een bykie rondneek nie. So, blijkbaar sê die bale een bykie vast, die anders het gesikkel met die natgras, die bale wat een bykie vast gesit het, maar hier kom hier John Deere,